Ek wil net voor ek na die volgende punt toe gaan iets hierso antwoord. Baie mense sê vir my, ja, Hennie, is maklik vir jou om te praat, om te sê ons moet nie op die feite en die realiteite fokus nie, maar eerder in ons verbeelding, op dit wat ons graag wil hê. Maar as jy onder druk is, is dit glad nie maklik nie. Nou onthou weer, wat het ek gesê? Dit is nie kitspap nie. Dit vra 'n dissipline voordat jy onder druk is. Dit praat van 'n leefwyse wat ek en jy, almal van ons, moet inoefen. Ja, as daai dokter vir jou wys, hierso is die eindresultaat, jy het kanker en jy voel dit in jou liggaam, is dit nie maklik om dit te ontken nie. Ek verstaan dit. Maar nou is die ander punt. Ek het hoeveel keer gesê, daai gesprekke in ons kop gee krag aan dit wat ons fokus. As ek niks aan daai kanker kan doen nie, of jy het finansies tekort of wat, en jy kan niks aan doen nie, dan help dit nie om die tekort of die siekte te praat nie. Jy gee net meer krag daaraan.